Hartlike goeiemôre, dit is Woensdagoggend, né? Wat se dag is hierdie? Nou moet ek eers weer oopmaak. Dis petroldag, né? Maak seker jy kry jou petrol, my boetie en sussie. Ons is nie hier om mekaar rond te dra en te abba nie, hier om mekaar rond te mekaar te lei in die teenwoordigheid van Jesus Christus. Maak seker jy is ingeskakel by 'n biduur, by 'n cell meeting. Kry net meer van Jesus Christus in jou lewe. Halleluja. My naam Danie Gerber, né? En dit is my weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kan kuier in die woord. Nou vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor omswaai van omstandighede. Nou ja, baie van ons sal daarvan gehou het om ons omstandighede te kan omswaai. Die besluite wat ons geneem het wat nie reg was nie, kom ons swaai dit net om. Kom ons gaan net 'n dag terug en ons gaan verander net ons dinge wat ons gesê het en wat ons gedoen het wat nie reg was nie. En dan ons finansiële besluite wat ons gevat het nie. As ons dit net kan so 'n bietjie kan omswaai. Want baie keer luister ons nie en dan doen ons goed finansiëel en dan betaal ons nou maar die prys daarvoor nie. En baie keer is ons hartseer en net te neergedruk en kom ons swaai dit net om. Nou, ek kan dit nie omswaai nie. Jy kan dit nie omswaai nie. Maar ons ken die een wat dit kan omswaai en sy naam is Jesus Christus. Want by die Here is niks onmoontlik nie. Amen. Nou hier is een gedeelte wat ek raak gelees het en ek gedink, weet, kom ek deel dit graag met julle. Want die Here kan my en jou seer omdraai in blydskap. Die Here kan ons verlies wat ons gehad het, kan hy omswaai en vir ons oorvloed gee. En die Here kan ook ons bitterheid vat en hy kan dit omswaai en dit verander in vreugde. Maar daar is iets wat ek en jy moet doen. Ons moet dit doen. Ons moet opstaan. Ons kan nie agteroor wil sit en die Here moet my help want ons lewensomstandighede is moeilik, maar wat doen ek daaromtrent nie? Ons moet opstaan, ons moet daadwerklik staan en sê, weet jy wat? Genoeg is genoeg. Duiwel, lank genoeg het jy by my gesteel, tot hier en nie verder nie. En dan begin ons en ons gaan in God se woord en ons gaan in hom en ons bid tot God, want die Here sê, vra net wat jy wil en ek sal vir jou gee. Amen. Maar kom ons gaan lees gou 'n bietjie Jeremia 31 verse 13, die tweede gedeelte. Hy sê, en ek sal hulle rou in vreugde verander en hulle troos en hulle tot blydskap bring uit hulle kommer uit. Wow, weet om te weet, die Here gaan kom en hy gaan ons verander. Hy gaan ons rou verander in vreugde. So daai wat jy hartseer is, die Here sê ek gaan dit vir jou verander. Maar ek en jy moet dit vir hom gee. En wat moet ons doen? Kom ons gaan kyk bietjie wat sê God se woord vir ons hierso. Hy sê as hy sorg vir die mossies nie, hoeveel te meer gaan hy vir my en vir jou sorg nie. En dit staan daar in Matteus 6 hier vanaf verse 25. Hy sê, en daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam nie, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam is die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie by mekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Man, ek en jy is 'n koningskind. Ja, jy voel miskien bietjie, jy gaan deur 'n moeilike tyd en goeders nie. Gee dit vir die Here. Gaan in jou binnekamer, sluit die deur, vra vir die Here Jesus om jou te help, om jou hier uit te lei, en hy gaan, want die Here is 'n waarmaker van sy woord. Amen. So kom ons bid en ons vra die Here vir leiding en ons gee ons bekommernisse vir hom sodat hy dit sal omswaai. Halleluja. Here, baie baie dankie vir die woord. Here, dankie dat ons vanoggend net weer kan opstaan met die wete, U is God en by U is niks onmoontlik nie. Wat is daar op hierdie aarde wat U nie kan omswaai nie? Daar's niks nie. Here, vandag gee ek my omstandighede, ek gee my besluite, my keuses wat ek gemaak het, wat ek vandag die prys moet betaal omdat ek eintlik so stupid keuses gemaak het. Here, kom ek vandag en ek gee dit vir U en ek vra, Here, swaai dit om, verander dit, is my gebed in Jesus naam. En ons eer U daarvoor. Halleluja. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan vandag, gaan gee hierdie goeders wat jou pla en kwel, gee dit vir Jesus en kyk hoe hy dit omswaai in jou lewe. God bless.